Groet vanmôre in Jesus Christus mooie naam. Amen. Elke luisteraar, Alfastraat, ons is hierso vanmôre om nie 'n kerk te verteenwoordig nie. Om nie te sê kom join so en so kerk nie. Maar vanmôre is ons hierso om Jesus Christus te bedien. En elke luisteraar vanmôre, aan iemand te sê dat die Here is nog steeds lief vir jou. Om iemand te sê jy's nie afgekrap nie. Om iemand te sê ongeag hoe die omstandighede lyk, ongeag hoe dit voel vanmôre, ongeag hoe dit voel die 2026, wil ek sê dat die Here is nog steeds lief vir jou. Hy sê voor die dag wat jy gebore gewees het, het ek jou geken, man. Ek het jou geroep op jou naam. Jy is myne. So vanmôre wil ek bedien, prys die naam van die Here, nie my eie woord nie, maar die boodskap van God, prys God se lieflike mooie naam. Halleluja. Voor ons aangaan, kom ons bid net saam. Sommige van ons bid oop oë. Oop oë is ook nog steeds reg. As jy toe oop bid, dit is nog steeds reg, solank jy jou Here erken vanmôre. Kom ons bid saam. Ek wil sê, Vader, dankie my God vir 'n oggend soos hierdie. Kom seën ons vanmôre. Kom seën die kosbare woord vanmôre. Kom wees saam met ons, kom praat met ons vanmôre. Baie dankie vir die liefde. Ons bid, Hemelse Here my God, vir vrymoedigheid om die woord te bedien. En ek vra my God vir 'n oor om te hoor dit wat die Gees van God wil sê vir ons vanmôre. En ons sê amen en amen. Halleluja. Ek wil baie kort wees vanmôre. Ek wil die mense se tyd vat nie, maar ek wil net tyd vra vanmôre van elke luisteraar af. Die opskrif vanmôre, ons lees in die boeke van Johannes, Johannes hoofstuk 4. Ek wil net so twee versies lees, prys God se lieflike mooie naam, en dan gaan ons aan met die woord van God. Die opskrif sê daarso, die Samaritaanse vrou. Halleluja. Hoor wat sê versie 13. Hoofstuk 4 versie 13 sê, Jesus antwoord en sê vir haar, elke een wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar elke een wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot 'n ewige lewe. Maar God sy voorgeleesde woord seën tot op ieder en elk van ons harte vanmôre. Nou prys die naam van die Here. Die Bybel sê dat die Here Jesus Christus wag die hele dag by 'n sekere put vir een vrou, prys God se lieflike mooie naam, vir een vrou wat hartseer in haar hart het, vir een vrou wat verlate en alleen en eensaam voel. Die Bybel sê hele dag lank sit hy daar by die put, prys God se lieflike mooie naam, sy naam, wagtend op 'n vrou wat 'n verlange in haar hart het, wagtend op 'n vrou wat alleen is, wagtend op 'n vrou wat 'n verlede het. Vanmôre is ek hier so om met iemand te praat wat soos daardie vrou voel, eensaam, alleen en wat 'n verlede het, wat afgekrap is van die wêreld af. Die Bybel sê die Here Jesus wag vir sulke persoon. Nou prys die naam van die Here, die Bybel sê, halleluja, terwyl Jesus wag, sê die Bybel om 6 uur die dag, kom daar 'n sekere vrou aangestap met 'n emmer op haar kop. Hartseer en alleen, op pad na die put van Jakob toe, om water vir haar en haar familie te gaan skep, prys die naam van die Here. Nou as ons die geskiedenis kyk, dan kyk ons na die Samaritaanse vroue. Is vrouens wat nooit alleen loop nie. Hulle is altyd in 'n groep in. Hulle is altyd in 'n bandla in. Hulle staan saam, een hand hou die ander hand en hulle sê ons protect mekaar. Ons gaan water gaan skep, prys die naam van die Here. Ons gaan water gaan skep, maar ons loop in 'n groep om bewaar en beskerm te word van die rowers af, van mense af wat ons kan kidnap. Maar die Bybel sê hierdie vrou loop alleen. Hoekom loop sy alleen? Omdat sy 'n verlede het en mense kyk na haar en sê ons kan ons nie self assosieer met sulke mense nie wat 'n verlede het, wat ook 'n naam het. Is daar iemand wat so voel vanmôre dat mense het my begin afkrap, dat ek alleen, verlate en eensaam voel? Die Bybel sê Jesus het reeds gewag vir sulke mense. Prys die naam van die Here. Sy loop alleen met 'n diepe hartseer, verlange in haar in. Kom sy daar by die put en Jesus kyk na haar en hy sien haar lewe. En ek wil iemand bemoedig vanmôre dat die Here sien jou. Halleluja. Hy wat jy so alleen sit en alleen huil en alleen voel. Ah, hy sien jou, Alfa. Hoor my vanmôre. Die Here sê tog vir die persoon langs aan jou, die Here sien jou. Hey, hy sien jou, papa. Voel jy so alleen? Voel jy so eensaam? Hy sien jou vanmôre. Halleluja. En ek het die boodskap gebring. Hy is bewus van jou. Hy gee om vir jou. Die Bybel sê dat hierdie Here Jesus kyk na haar. Hy kyk na haar omstandighede. Hy kyk na haar hart. Hy kyk na haar verlede en hy sê vir haar: "Vroumens, gee vir my 'n bietjie water om te drink." Halleluja. Prys God se lieflike mooie naam. Gee vir my 'n bietjie water. Maar prys die naam van die Here, sy kyk na hom en sy kyk na haar gestalte en sy kyk wie en wat sy is en sy sê vir hom: "Man, weet jy nie dat ons Joodse mense, saam met die Samaritane en die Joodse mense verstaan mos nie. Ons sit nie langs een vuur nie. Is soos ons mense wat sê, hy weet jy nie, ek loop nie daar by julle kerkie. Ons kerk behoort nie aan julle nie. Ons doen nie wat julle doen nie." Maar Jesus kyk na haar en hy sê vir haar: "Ek het nie gekom om 'n kerk verteenwoordig nie." Hy sê ek het ook nie gekom om 'n nasie te verteenwoordig nie. Hy sê as jy tog net geweet het en as jy die kennis van God geken het. As jy tog net geweet het wie is hy wat water by jou vra. Sou jy gesê het, ag, gee jy vir my water van die water wat ek het. Halleluja. Dit wat jy sal drink, wat ek jou sal gee, jy sal nooit meer dors kry nie. Halleluja. Ek kyk na ons jong manne. Ons jong manne slaap nie. Hulle is op en af besig op kyk na 'n next fix om iets deur sy neus te trek, om net alright te voel, om net hy lus te vul. Maar die Here Jesus sê, kom na my toe, almal wat bemoeid en belas is. Ek sal jou rus gee, maar jy gaan my eer. Ek kyk na ons jong dames op soek net om dronk te word, net na 'n glas bier en sê tog net om daardie lus in my in te les. Maar hierdie Jesus Christus, ek wil iemand bemoedig vanmôre van die Here Jesus Christus wat daardie dors van jou sal les. Hy sê vir haar, ken jy wat? Dit wat jy drink, jy gaan weer dors word. Ek wil iemand bemoedig, al drink jy vanmôre om jouself om te vergeet van jou omstandighede, om te vergeet van jou lewe, om te vergeet van jou abusive relationship. Ek wil vir jou sê, Jesus sê, jy sal weer dors word. Maar rook jy vanmôre om lekker te voel, om goed te voel oor jouself? Kyk hierso, dit gaan weer uittrek en jy gaan weer sleg voel. Maar Jesus sê, dit wat ek jou sal gee, jy sal nooit meer dors word nie. Jy gaan nooit weer honger word nie. Jy gaan nooit meer lus wees vir die wêreld nie. Halleluja. Dit wat ek vir jou sal gee, hy sê dit gaan opborrel in jou soos 'n fontein van lewende waters. Soek iemand nie vanmôre daai water nie. Daai water alleen, dit is Jesus Christus wat jou vir ewig en altyd sal verander. Wat jou omstandighede vir ewig en vir altyd sal verander. Die Bybel sê, terwyl sy so na hom kyk, is sy verbaas, maar ek het nog nooit gehoor iemand praat so nie. Hy sê vir haar, sy sê, gee vir my water. Hy sê, gaan haal jou man. Sodat ek julle saam kan gee. En sy sê, ek het nie 'n man nie. En Jesus kyk na haar. Hy sê, jy het reg geantwoord. Van die 5 manne wat jy gehad het, was ook nie jonge nie. Amen. Amen. Hy kyk na haar omstandighede. Hy kyk diep binne in haar lewe. En ek is hier om in mense se lewe te praat. Mense wat 'n verlede het. En nog steeds kan jy nie vergeet van jou verlede nie. Halleluja, is ek. Ek ook. Hy kyk na haar en hy sê, jy het 5 ander manne ook gehad. Ons het jong dames vanmôre wat gaan van man tot man. Ek praat met jou, jong dogter. Ek praat met jou, moeder. Wat gaan van man tot man? Omdat daar 'n verlange in ons harten is. Daar is manne vanmôre wat van verhouding tot verhouding beweeg en nog net liefde kan vind, maar jy kom nie tot by liefde uit nie. Amen. En mense minag jou. En mense kyk en hulle beskinder jou. Jy het al 'n naam gekry. Soos hierdie vrou afgekrap gewees het. Niemand wil associate met haar nie. Hulle ouers sê, bly weg van haar af. Maar vanmôre krap Jesus niemand af nie. Hy kom tot hier by die vrou uit. En hy sê vir haar lewe. En hy sê vir haar van waar af kom sy. Maar hy eindig nie net daar nie. Hy gee vir haar die oplossing. Kom drink die lewende water. En ek wil iemand bemoedig vanmôre. Jy wil hê jou lewe moet verander. Moenie na 'n ander man toe gaan nie. Sit neer die breinbottel vanmôre. Die drugs gaan jou vandag lekker laat voel en môre soos 'n hond laat voel. Jy gaan nooit genoeg kry van dit nie. Jesus sê julle gaan drink, maar weer dors word. Ons het jong manne wat hulle self doodhang. Jong manne wat hulle self dood overdose. Omdat hulle nie genoeg kry nie. Das ouers wat huil van hulle huise is leeg besteel. Omdat daar die honger nooit ophou nie. Das 'n leemte in jou ou broer. Das 'n leemte in jou ou moeder. Das 'n leemte in jou geliefde luisteraar. En Jesus sê, ek gaan daai dors les met die water wat ek jou sal gee. En as jy daai water soek vanmôre, soos daai vrou uitkyk en sy sê, die Bybel sê sy hardloop die stad in. Sy sit haar emmers neer en sy sê, ek soek nie weer die water nie. Sy hardloop die stad in en toe sy so in die stad kom, begin sy verklap en die mense sê, hey, ek het die lewende water geontmoet. Ek het uitgekom by die antwoord vir my lewe. Ek het uitgekom by die antwoord, naamlik Jesus Christus. Die Bybel sê dat die mense begin oproerig word en hulle begin excited word. Is dit die waarheid dat jy hom ontmoet het? Amen. En hulle sê, ons wil ook daar by hom uitkom. They invited him. Die Bybel sê they invited him. En ek wil iemand bemoedig vanmôre. Invite Jesus into your life. Amen. Invite Jesus into your household, Eden Park. Invite Jesus Christ into your working area and different working places. Let us invite Jesus Christ into the street. Die Bybel sê dat Jesus het ingegaan by hulle. En toe hulle die vrou weer kry, sê hulle vir haar, ons glo nou nie wat jy vir ons gesê het nie. Maar ons glo omdat hy self by ons gevas het. So vanmôre, woord van bemoediging is, Geliefde luisteraar, kom ons nooi Jesus in ons omstandighede. Ek wil vir mamma sê, ophou huil vir die kind, maar kom ons buig ons knieë voor die Here Jesus Christus en ons invite hom en ons sê, Here, verander my kind. Here, verander my man. Here, verander my huisomstandighede. Hoor wat sê die boeke van Malagi 3. God sê, toets my en kyk of ek nie die vensters van die hemele vir julle sal oopmaak nie. En hy maak 'n uitnodiging vanmôre. Pastor C kan vir jou niks doen nie. Pastor C wat hier so staan kan jou nie hemel gee nie. Pastor C wat hier so staan kan nie jou lewe verander nie. Pastor C wat hier so staan kan nie jou omstandighede verander nie. Maar ek ken van 'n naam. Ek ken van 'n lieflike naam. Ek ken van 'n naam wat siele verander. Ek ken van 'n man, prys die naam van die Here, wanneer hy instap, gebeur daar wonders en teken. Ek ken van 'n man wat spreek op 'n storm en die mense kyk en hulle vra, wat 'n soort man is hierdie, dat selfs die winde en die storms hom gehoorsaam. Sy naam is niemand anders as Jesus Christus. En hy roep jou vanmôre, ou broer. Hy roep jou vanmôre, ou suster. Hy roep jou vanmôre, luisteraar. Hy sê, almal wat vermoeid, wat belas is, kom na my toe. Ek gaan julle aanraak en uithelp, maar julle moet my eer. Ek het 'n boodskap vir iemand vanmôre. Die boodskap is baie eenvoudig. Is dat Jesus is lief vir jou. En hy kan dit nie vat hoe die lewe jou so vertrap nie. En dit maak hom hartseer hoe hy sien hoe sy skepping agteruit gaan. Hoe Satan so met sy kinders vermorsel en breek. Hoe die mense so beskinder van sy kinders. Maar vanmôre het hy my gestuur om die boodskap te bedien. Hy is lief vir jou. En hy sê, kom na my toe. Ek gaan jou 'n drukkie gee. Ek gaan jou lewe verander. En jy gaan my eer. En jy gaan my erken as jou God. En vanmôre om nie mense se tyd te vat nie. And I'm not even going to ask you to come forward this morning. Maar ek gaan vra vanmôre, gestuurde seun van God, om vir die ander kinders van die Here te bedien vanmôre. Die Bybel sê die swakkes, die sterkes sal die swakkes oplig. Die Bybel sê bid vir mekaar en sodoende skenk julle mekaar die lewe. En vanmôre is ek net hier so om te bid vir jou. En as daar iemand is vanmôre wat sê, maar ek het die Here in my lewe nodig om verander my lewe. Ek is nie tevrede nie. Ek is nie bly vir die way my lewe is vanmôre, Alpha Straat. Daar waar jy lê op jou bed en daar waar jy staan in jou huis en geliefde luisteraar en mense wat hier om my staan. As daar iemand is vanmôre wat sê, pastoor, bid vir my. Bid saam met my, ek nodig die Here. Ek soek Jesus in my lewe in. Ek maak my hart oop vanmôre dat die Here in my lewe kom woon. Ek wil vra, steek net op jou hand vanmôre. Ek dank die Here vir mense se hande wat opgaan. Prys die naam van die Here. Net daar waar jy staan, prys. Ek wil nie vra kom na vore vanmôre nie. Net daar waar jy staan vanmôre. I want to pray with you this morning. I want to pray with you. Dank die Here vir mense se hande wat opgaan in hierdie plekke. Is 'n nuwe seisoen vir jou lewe. Dis 'n nuwe deur wat oopgaan. Vloeke verander in seëninge. Satan het gedink hy gaan jou vashou, maar prys die naam van die Here. Die Here maak 'n weg waar daar geen weg is nie. En ons wat die hande opgesteek het, ek wil hê julle moet net saam met my bid vanmôre en dan gaan ek vir almal vra om saam te bid vanmôre. Maar net, dis 'n spesiale gebed, dis 'n uitsonderlike gebed. Die is die Here Jesus Christus in jou lewe in. Halleluja. Net wil hê ons moet saam bid vanmôre. Prys God se lieflike mooie naam. Kom ons bid saam. Sê, onse Vader, baie dankie vir hierdie oggend. Dat U my herinner het dat U lief is vir my. Ek kom voor U aangesig, Here, Ek kom voor U aangesig. net soos ek is. Net soos ek is. Vergewe my vir alle sonde. Vergewe my vir alle sonde. Was my in die kosbare bloed. Was my in kosbare bloed. Skryf my naam in die boek van die lewe. Skryf my naam in die boek van die lewe. Ek bely met my tong en lippe Bely met my tong en lippe dat Jesus Christus die seun van God is. Dat hy gekom het om te sterwe vir my sonde. Hemelse Here, maak my 'n kind van God vanmôre. In Jesus Christus mooie naam. Dankie, Here Jesus, dat U gesterf het vir my. Ek is U kind vanmôre. In Jesus naam. Amen. Halleluja. Ek wil sê welkom in die koninkryk van God. Assure that God loves you. Assure that God will fight for you. En vanmôre soos ons staan hierso voor ons toemaak. Ek wil Alpha Straat se mense vra vanmôre. Kom ons staan in 'n kring in vanmôre. En jy weet wat is jou huisomstandighede. En jy weet hoe gaan die kinders aan. Ons is moeg vanmôre dat ons se kinders op skool vroeg los, man. Ons is moeg dat ons kinders op die skoolbanke swanger word. Ons is moeg dat die dwelms ons kinders so doodmaak. En ek wil vra vanmôre, kom ons staan saam vanmôre. En kom ons roep die naam van die Here aan. Kom ons bid oor ons huise. Kom ons bid oor ons strate. In Jesus Christus mooie naam, sodat die Here ons kan verhoor en beantwoord. Amen en amen. Amen.